Hallo Maatjies, hallo Es, hallo Frikkie. Hallo Dominee. Hallo Dominee, hallo Maatjies. Ons sit vandag hier so lekker in die parkie by die kerk. Maatjies, julle moet saam met julle ouers bietjie hier by die parkie kom kuier, kom speel. Frikkie Es, hou julle van 'n parkie? Ja, Dominee, baie. Baie om al hierdie goeders te klim en te klouter, Dominee, is so lekker. Nou speel is mos maar baie lekker, maar ons kan nie altyd net speel nie. Soms moet ons mos werk ook en ons het taakies in die huis, soos Frikkie, watse taakies sal jy dink kan 'n mens aan die huis alles doen vir jou ouers? Baie Dominee, wat van skottelgoed was. Ja, ons kan skottelgoed was. En ek kan my pa help, daar kom die karte was. Jy kan help kar was. En Es, wat sal jy dink kan 'n mens nog doen in die huis? Mama help groente skil. Groente skil, ja. Uitvee. Natuurlik, uitvee en ons kan die skottelgoedjies agtertoe dra. As ons mos in 'n huis bly, is ons deel van 'n familie en ons moet sorg en ons moet vir mekaar help in die huis. Daarom, toe Adam en Eva, onthou julle vir Adam en Eva gisterand, hulle is mos toe nou uit die tuin uit. Hulle moes nou gaan baie hard werk het in hierdie wêreld. En toe kry hulle twee kinders. Hulle kry toe hulle eerste seun Kain en hulle tweede kind Abel, twee broers, Kain en Abel. Dis nogal interessant, né, Frikkie, Kain en Abel. Ja, Dominee, dis 'n mooi name. Is mooi name. En hierdie twee seuns het hard gewerk om die familie te help om in hierdie wêreld te oorleef. Jy sal nie glo nie, Es. Raai. Ek glo nie jy is gegaan kan raai wat het Kain gedoen nie. Kain het gewerk met saad. Hy het geboer met saad. So hy het geplant alle soorte saad soos groente en koring. Het jy al so 'n boerdery gesien? As mooi is mens so ry en jy sien die lande met die mielies en die koring wat so staan of jy stap in 'n tuin, daar's lekker tamaties of en sulke goed om te eet, né? Nee, ja, Dominee. En Frikkie, het jy al gesien as 'n mens nie net jy kry nie mos net 'n saadboerdery nie, watse ander tipe boerdery kry mens nog? Jene Dominee, ek dink wat van beeste boer? Ja. Skape. Ja, beeste en skape. En dis kom sy boetie Abel geboer het met beeste en skape. En so het hulle vir hulle familie gehelp om te oorleef in hierdie wêreld. Maatjies, daar waar ons in dieselfde huis bly, moet ons almal ons deeltjie doen. So julle moet julle ouers help of dit is om julle klere op te tel, nie wasgoedmandjie te gooi of dit is om jou skottelgoedjies agtertoe vat of wat ook al. Vra vir die mense saam met jou in die huis. Hoe kan jy help in die familie waar jy is, omdat ons as 'n gesin saam kan leef? Net so by die kerk werk ons almal ons elkeen ons deeltjie, party sing in die musiek, party werk op die borde. Elke ou het sy werkie ook in die kerk, want die kerk is ook maar net 'n familie. So werk ons ook in ons huise. Kom ons bid vir die Here om ons daarmee te help. Here, soms is dit nie lekker om te werk nie, dit is maar goed. Dit is nie lekker om ons skoolgoed agtertoe te vat nie en dit is nie lekker om ons wasgoed in die wasgoedmandjie te gaan gooi nie. Maar Here, ons moet mekaar help in die huis sodat een persoon nie alles moet doen nie. Ons help mekaar, ons vee uit en ons maak ons bed op en ons pak ons skooltasse. So help ons mekaar as 'n familie. Here, ons weet U sal ons die krag gee om dit te doen en hou nooit op met daai stemmetjie om vir ons te sê wat ons moet doen om mekaar te help nie. Amen.